My boetie en sussie, goeie naand en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen van julle te kan bid. Kom ons bid lekker saam, Here. Baie baie dankie dat U oor ons gewaak het hierdie dag. Vader, baie baie dankie vir alles wat ons kon doen. Vader, dankie vir alles wat ons kon aanpak met die krag wat Jesus Christus ons gee. Dankie Vader vir dit wat ons kon doen, Here, gevul met wysheid van Jesus Christus. Vader, my gebed is dat U asseblief vir elke boetie en sussie met 'n soete nagrus sal toevou vanaand. Ek bid, liewe Here, dat elkeen goeie rus sal inkry. Liewe Here, mag hulle slaap soet wees en ek vra in Jesus naam dat daar niks sal wees wat hulle uit die slaap gaan hou of hulle slaap gaan steur nie in Jesus naam. Ek bid vir kalmte en rustigheid deur hierdie aand. Asseblief, liewe Here. Vader, sal U asseblief elkeen ook beskerm deur vanaand en ek bid, liewe Here, dat U elkeen sal veilig hou tydens hulle slaap. Asseblief, liewe Here, in Jesus se kosbare naam. Vader, dankie. Dankie dat ek alles wat ek nou gebid het voor U kan neerlê in Jesus Christus naam. Amen en amen.